Choice, Sunny Bonani Kunjan is die trots geworden, chap ik in mijn verzekering. Ik is die gedra, maar nog niet weggedra nie. Ik hang, maar ik wil niet droog worden. Nou, my Oom Choice, ek is veilig by die huis. Baie dankie, my Oom Choice, vir julle se gebede. Julle is my eestersboek aan baie eesters. Nou, my Oom Choice, kijk, hier is die steenbok. Steenbokvlees. Daar is die hare, sal nog jare af was. Maar kan je goed liggen, hier is steenbok. Hij sê bout, of wat is die? Oh, sê bout die. Yes. As die Jack Russell waar nou so pad toe kom. Op die watlijn. Daar is die bout. Oeh, come on. Die sê aan die bout, maar die Jack, Amiri, steenbok kom morsig pad toe. Die is een vetterige steenbok. Ek voorbij vleesrij nooit gesien nie. Die sisters gaan maar wat sê van my. Ek ga pad toe. Ek en die Jack Russell gaan nog voor ons een pootje in mekaar slaan. Ons gaat gewoon pad toe kom. Een lekker steenbokvlees. Ons die haas al gestraan opgeëet. My Oom Choice, die haas is al op. Ons spelen met die haas is op. My Oom Choice, kan je lekker like bout. Dat is die bout van die steenbok. Oeh. En kijk hierdie rijding waar die steenbok omgereid nie. Het hom nie te lelijk getrappie nie. Of wat sê jy, Jack Russell? Nee, is nog mooi. Sê vir die mense, hallo Jack Russell. Goeiemorgen Oom Choice. Ek hoop het gaan goed met een en elkeen. Yes. Dan gaan het ook goed. Sê over die mense van die steenbok, waar het jy net seer gekry, Jack Russell? Nee, want mens kan net die been wat, net die bout wat gebreek is maar al. En dan sy rug. Nou, hoe denk jy, Jack Russell, wie het om getrap? Kan het een kar wees of een... Nee, seker, het is een bakkie. Het is een bakkie? Ja. Nou, as het een lorry gewees het, dan sou nie so geluid. Nee, hy sal fijner gewees het. Nee, sal hom hier geëet het nou vanmorgen. Maar je kon, as het een lorry gewees het, een trok, Ja. kon ons net die helft miskien van het geëet het nie. Ja, is kon net die helft afgesneden. Maar je sê is een bakkie. Maar is een bakkie. Dan kan je prachtig, wat is die van hom? 2 bouwere. Sy bouwere. So wat is hier gekry eindelijk? So as die been gebreek gewees het, dan sou jy nog gesurvive het nie. Ja. Maar wat is hier gekry? Die kortste been. Eerste been het jy seer gekry? As jy ons, jou Oom Choice, asseblief. As jy ons het hom die pad opgeteen. En sy rug, so sy rug is gebreek. Ja, sy rug is Jy, moenie laat jou rug gebreek word nie.